Goeiemorgen maat, ek geloof en vertrouw, jullie het elkeen een uitmuntende week gehad. Kom ons kyk, wat se avontuur steek vandag in Godse woord vir ons. Ek gaat sommer by die deuring val. Wat denk jullie beteken geloof? Het is wanneer jy jou hoop op iets plaas. Net so, versekerde hoop op iets plaas. Soos as ek bijvoorbeeld sou pampoenpitte vat en ek dit sou inslik en dan ek verander in 'n pampoen. Want ek het my hoop, my geloof, op die pampoenpitte geplaas. Nou net so kan jy kies, waar plaas jy jou geloof in? Hier het ek twee botteltjies geloof. En in Godse woord, het die apostels vir Jesus kom vra, Here, hoe kan ons geloof laat groei? Wat se massels moet ons oefen? Wat moet ons eet? Hoe moet ons doen? Waar moet ek werk? Wat moet ek doen om my geloof te oefen? En jy kan nie geloof oefen nie. Geloof is iets wat jy verseker hoop op plaas om in iets in te sit. So vandag kom gesels oor waar sit ek my geloof in. Ek het twee jugs hierso. Ek het kleerstof net bygegooi by elke jug, sodat ons makkeliker die uitwerking kan sien waaroor ek vandag gesels. Eerste wat ek wil hê is, ons merk hierdie jugs, dit is anders. Dit is nou soos ek vir jou gesê het van die pampoenpitte. Ek plaas my geloof in die pampoenpitte, soos ek het slik, tjoeks verander ek in 'n pampoen. Of, daar ek sit my geloof in 'n pers unicorn wat in die straat af hardloop. En dan, kom ons kyk of dit gaan gebeur. Hierso is my geloof. Ek plaas dit nou in die pampoenpitte of in die pers unicorn. So kom ons kyk wat gebeur. Dit lyk asof hy die water net 'n bietjie kleur verander. Maar nou, kom ons kyk as ek my geloof in iets sit wat realisties is, iets wat werklik is, iets wat regtig my kan help, as ek my geloof absoluut in God plaas. Kom ons kyk, selfe geloof, ek plaas dit nou net in God. Kom ons kyk wat gebeur. Jo, kyk net hoe bruis dit julle, kyk hierso. Oeh, wacht. Laat ek eers my bril opsit, want ek dink hier kom 'n wille ding. Oeh, my goodness. Dit is wat gebeur as ek my geloof absoluut net op die Here sit. Dan, joh, kyk hierdie verrassings wat hy bring. Kyk dit wat bring hy vir my. So ek wil vra vir julle, kom ons, laat ons 'n uitdaging wees vir hierdie week wat voor lê. Waar is jou geloof? Sit jy jou geloof in ander dinge wat mip is? Of, gaan ek die kans vat, vir julle weer wys, ek gooi nog geloof in. Hier gebeur absoluut niks nie. Maar as ek my geloof in God sit, kyk net hoe amazing is dit. Dink net as ek my geloof insit in hierdie omstandighede waarin ons is, hoe kan God dit kom verander? Want hy sê in sy woord, ek wil vir julle lees, in Lukas 17 vers 6 of vers 5 wat hy sê, toe die apostels aan die Here gesê, gee ons meer geloof, en die Here sê, as julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaad, sou julle vir hierdie moerbeiboom sê, word ontwortel en in die see gaan geplant, en hy sou julle gehoorsaam wees. Wow, so klein soos 'n mosterdsaad, net so bietjie, kyk, net so bietjie, en dit bruis weer van vooraf, soos ek net so bietjie geloof in God sit. Julle, hoe amazing sal dit nie wees nie, maar baie keer mors ons tyd om ons geloof op ander plekke sit, in plaas van op God, en hy het gesê, hy kan die onmoontlike vermaak. So geloof is, om in iets te glo, wat ons nie nou al kan sien nie, maar weet dit sal so wees. Kom ons sluit die oë ons. Dankie Here dat ons net die woord vandag kom hoor Here. Dankie Here dat ons net hier kan kom sit en 'n keuse kan maak Here, dat ek my totaal en alle geloof in U kan kom sit, Abba Vader, en sal weet
hoe ik dingen in mijn leven kan veranderen. Net zoals hierdie bril op mijn vader, wat ik hier kom opzetten en gesê het, ek weet, ek kom het te verwachten. En ek kom het, ek weet, ek gaan een verrassing gebeur, Heer, dat ons so een oorgawe stap sal neem om ons geloof in u te kan kom sit. En Heer, en ek vraag dat u ons werkelijk sal kom sien daarmee. Heer, dit bid ek alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Tot ziens, maat. Mag jullie elkeen een heerlijke week.